Wil jy sien hoe maak ons die volgende miljonair? Vandag is ons by Hoërskool Hansmoere. Stoffberg. Tuine. Alderai. Kempton Park. Van wat is hierdie gemaak? Sukses. Ek hoop julle het lekker gelag. Hoeveel geld maak jy? Nee, dis nou jou weer. Ek is Tommy Opperman. Sinai Bodenoos. Johnny Bunches. Ek dink die res van die mense kan my huis toe gaan. Ek het hierdie. Wat gebeur nou? Kyk, maak my miljonair. Woensdag aand om 7:30, net hier op ViaTV, kanaal 147.